Hallo julle, ag dit is my so lekker om julle te sien. Nou laat ek sommer dadelik hoor, wie van julle hou van eet? Nou ek hou verskriklik baie van eet. Ons almal doen mos, nê? Nou dink gas 'n bietjie, wat is jou gunsteling kos? As ek daaraan dink, dan begin my maag sommer so grom, nê? Maar nou dink se bietjie, van watter kos hou jy niks nie? Ja, dan maak dit nie saak hoe honger mens is nie, dan wil mens dit ook nie eintlik eet nie, nê? Nou weet julle wat love ek? Ek love popcorn. Dit laat my dink aan flieks en familietyd en goeie vrydagaande. So ek het baie goeie herinneringe van popcorn en ek is seker julle het ook. Maar sê nou net, iemand sê vir jou, popcorn is die slegste kos in die wêreld. Gaan jy hulle glo? Gaan jy net skielik nooit weer popcorn eet nie? Nee, want ek weet ek het al popcorn geëet en ek weet dit is lekker. Ek het beleef hoe dit proe om popcorn te eet en ek weet dit is goed. Nou wat het dit met enige iets uit te waai? Kyk die res van die video en dan sal julle sien. This verse about a thousand times. You can't get mad that it's stuck in your mind. It's about God's love for you and me. So let's sing it. Let's sing John 3:16. God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. God so loved the world. That's you. Voices only. For God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish. For God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish. With me, you will never leave me on my own.
Ek hoop julle het nou baie lekker gedans en sing. Dis altyd een van my gunsteling dele. Nou, ons begin by die kerk volgende week met 'n nuwe reeks. Nou die reeks het 'n groot naam, 50 dae van transformasie. Nou die woord transformasie, ek is soos, wat op aarde beteken dit? Nou dit is as iets verander, dan transformeer dit, maar ek gaan vir jou op 'n nog makliker manier wys hoe om dit te verduidelik. So, wat is hierdie? Dit is mieliepitte. Dis bietjie hard. Sal jy dit baie graag wil eet? Ek weet, ek het geen begeerte om hierdie mieliepitte te eet nie. Ek sal dit moet heel insluk. Dit is absoluut sinneloos. Dit gaan mys nie eers versadig maak nie. Dit gaan mys net so sleg laat voel. Maar wat gebeur as ek hierdie mieliepitte in 'n pot sit op die stoof of ek sit dit in die mikrogolf? Skielik pop dit en dit word popcorn. Soos wat ek vroeër gesê het, dis mos verskriklik lekker om popcorn te eet, nê? En dan kan mens actually versadig word en dit is lekker. Nou, die mieliepitte het verander. Dit het getransformeer en dit het popcorn geword. Dit het iets anders geword. Nou, kan ek hierdie mieliepitte, as ek lank genoeg na dit staar, sê nou dat ek kyk lank genoeg na dit, gaan dit popcorn word? Nee. Dit sal nooit popcorn word en dit iets nodig. In die mikrogolf op die stoof, dis hitte. Dit is energie. En daai energie wat dit kry, laat dit iets anders word. Nou weet julle wat? Net so is ons verhouding met God en die lewe wat ons saam met hom leef. Ons kan nie op ons eie probeer om te verander nie. Ons het die Heilige Gees nodig. Ons het die energie en die hulp van die Heilige Gees nodig. En dit is waarna ons gaan kyk die volgende paar weke, hoe ons so kan verander, hoe ons kan transformeer. Maar nou is die vraag, hoekom wil ek verander? Hoekom sal ons wil verander? Weet julle dat God goed is? En as ons begin sien hoe ons as mense verander, as ons sien hoe ander mense verander, dan sien ons mos God is goed. Hoe sien ons God is goed? Ons sien God is goed as 'n familie lief is vir mekaar. Ons sien God is goed as 'n maatjie 'n ander een seer gemaak het, maar 'n ander maatjie vergewe die maatjie. Ons sien God is goed as ons na die natuur kyk en ons sien die mooi see. En al die dinge kan ons net beleef as ons begin verander en begin leef soos wat God ons gemaak het om te leef. Maak dit julle nie verskriklik opgewonde nie, want ek wil sommer net op en afspring van opgewondenheid. So, nou gaan ons eers gou 'n versie leer om te onthou dat God goed is en dat dit iets is wat ons kan beleef, dat dit iets is wat ons kan voel en dan sal ons dit mos onthou. So ons versie vir vandag staan in Psalm 34 vers 9. Sê dit gou saam met my. Psalm 34 vers 9. Dis hy. En dit sê, julle moet self voel en sien dat die Here goed is. Nou kom ons sit gou bewegings by. So vir voel gaan ons onsself so 'n stywe drukkie gee. Dis hy. En dan vir sien gaan ons so wys na ons oë toe. En dan dat die Here goed is, gaan ons so twee sharps wys, want hy is baie goed. So kom ons sê dit gou-gou. Julle moet self voel en sien dat die Here goed is. Dis hy. En ek hoop regtig dat julle dit hierdie week sal sien en sal voel. En weet julle is elkeen so kosbaar. So julle moet ook asseblief kyk, daar's nog aktiwiteite met speletjies en crafts wat julle by die huis gaan maak. In op 'n YouTube video is dit in die beskrywing. Ons stuur dit ook op WhatsApp uit en as jy dit nie het nie, dan stuur 'n boodskap na hierdie nommer hier onder op die skerm en dan kan ons daai aktiwiteite vir julle stuur. Ek gaan gou vinnig vir ons bid en dan sien ek julle weer volgende week. Papa God, baie dankie dat ons die voorreg het om so by mekaar te kom. Dankie vir elke kind wat saam na hierdie video kyk en dankie dat u so lief is vir elkeen van hulle. Gee dat hulle sal weet dat u lief is vir hulle, dat u goed is. En omdat u 'n goeie God is, wil u hulle ook help om die mense te word wie u hulle gemaak het om te word. Amen. In stroop soete watertand, Lekkergoedland.